Dan sê goeiemorgen, lieve gemeente. Ja, baie hartelijk welkom vir elkeen van julle en natuurlijk ook vir allemaal wat ingeskakel is deur middel van die TV-uitsending. Dis 'n groot voorreg dat julle ook deel is van hierdie eredienst saam met ons. Ook vandag wil ons saam met die psalmdigter weet, waar kom ons hulp vandaan? En ons bely dit opnuut ook saam met hom. Ons hulp is in die naam van die Here. U wat die hemel en die aarde gemaak het, U wat getrou bly tot in alle ewigheid. Amen. Liewe gemeente, genade vir julle en vrede van God onse Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. In hierdie reeksie waarmee ons besig is, dink ons aan die koms van die Heer Jesus na hierdie wêreld en die implikasies daarvan vir ons lewens. Ons sing 'n Kerslied 338 weer dink ons saam aan daardie nag, die herders en die sterreprag vers 1 tot 4. Ek sal so graag by elke een van julle wil hoor, wat is die implikasie van jou geloof in die drie-enige God? Nou, daar is nie geleentheid daarvoor, en ek het daarom by die meeste van julle gehoor, dat het goed gaan. Ek wil graag hê, dat jy vir 'n oomblik, ons gaan later weer 'n oomblik terugkom na ons geloofsbelydenis toe. Ek wil graag hê, dat jy vir 'n oomblik sal dink, wat is die implikasies van jou geloof in die drie-enige God? As jy bely, soos wat ons elke Sondag doen, dat jy glo in God, die Vader, die Almagtige, wat is die implikasie daarvan vir jou lewe hier en nou. Dink so vir 'n oomblik 'n bietjie en maak dit net 'n bietjie jou eie. Wat is die implikasie daarvan vir hier en nou? En as jy bely dat jy glo
in Jesus Christus, die Seun van God. Dat hij naar hierdie aarde toe gekom het. Wat is die implicatie voor jouw leven? Nou, hier, in hierdie tijd van jouw leven. Als je dit beleid dat je in Jezus gelooft. En als jij beleid dat je gelooft in die Heilige Geest. Wat betekent het voor jouw leven? Niet net wat het daar ergens in het verleden betekent. Het nie. Wat betekent het voor jouw leven? Ons glo in God die Vader. Ons glo in Jezus Christus. Ons glo in die Heilige Geest. Daar kan ons solank ons Bybels oopmaak vir die wat saamgebring het. Ons gaan saam lees uit Johannes hoofstuk 13. Eers so 'n bietjie later. As gebed vir die opening van die woord van die Here, dat hy ons ook by die verkondiging daarvan sal seën, sing ons net so terwyl ons so in ons plekke sit, lied 4:4:2, daar vers 1 en 2, Gees van God wat in my woon, breek die woord vir my. Ek weet nie of het jy al ooit die begeerte gehad dat God self op die preeksel sal staan nie. Dat God self met ons sal kom praat nie. Dat ons kan hoor oor hoe preek hy en dat ons kan hoor uit sy mond wat sê hy vir ons oor ons lewe. Ek het al sulke begeertes gehad. Ek kan onthou, 'n klomp jare terug, moet ek hier afstap, daar na die CTK toe, om vir 'n bejaarde oom, wat siek is, te gaan vertel, sy dogter het by die universiteit van die koshuis verdieping afgeval, en sy is dood. Kan onthou, hoe het ek so hier afgeloop en gebid, of die Here nie maar sommer sal kom voor ek by daai oom is nie. En hoeveel keer, wanneer waar groot hartseer is, ek gewens, dis nie ek wat op die preekstoel moet staan nie, maar God self wat op die preekstoel moet staan. Eenmaal het God duidelik gepreek vir alle eeuwe. In Johannes 1 en 1 Johannes begin daarmee dat hy sê
dat Jezus is die woord. Jezus, als je wil hoor wat sê God, dan wil Johannes sê, gaan kyk naar Jezus. Jezus het, God het deur Jezus sy woord gebring. Hy kom preek deur die Heere Jezus. As jy wil hoor wat sê God oor die lewe, dan gaan jy na Jezus toe. Gaan kyk na sy lewe. Gaan hoor wat hy sê. Ja, terwyl julle Bybels daar by Johannes 13 oop is, kyk 'n bietjie wat sê Johannes 12, daar vers 49, net voor hoofstuk 13, sê die Heer Jezus, ek het nie uit my eie gepraat nie, maar juist die Vader wat my gestuur het, het my opgedra wat ek moet sê en wat ek moet praat. Hy is die woord, hy bring Godse woord, hy kom lewe, sy hele lewe is Godse woord en is as het ware Godse preek na een en elkeen van ons. So op 'n manier is die begeerte wat ons so baie kere het om God self te hoor, is alreeds bewaarheid 'n hele klomp jare gelede in Jesus Christus en die woord staan vas. Ons is besig, vandag sluit ek af, met hierdie reeksie oor om soos Jesus te wees. Nou ons die eerste Sondag het ons geluister oor dat die woord van die Here sê, ons moet voel en ons moet dink soos Jesus. Laas Sondag om nederig te wees soos Jesus. En vandag is ons tema om te doen soos Jesus. Om liefdesdade te hê soos wat Jesus gehad het. Nou, as ons net weer een keer dit mooi duidelik vir ons daar by mekaar bring, Karen sal hier vir ons daai 1 Johannes 2 vers 6 net weer een bietjie op die skerm sit. Hierdie tema is 'n belangrike tema. Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. Dis 'n ontsaglike, belangrike ding wat ons moet hoor. Daarom het ek in die begin vir jou gevra, wat is die implikasie dat jy in God glo? Wat is die implikasie dat jy in Jesus glo? En baie kere kan ons net terugdink oor wat het hy daar gedoen, maar wat doen hy nou? Wat is die implikasie nou vir ons lewe? Johannes sê, wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. Dis vir my belangrik om te hoor en vir ons elkeen belangrik om vandag te weet, ek glo en ons glo in God, die Vader, die Almagtige. Belangrik om te weet, ons glo in die Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God. Belangrik om te weet, ons glo in die Heilige Gees. Ek wil vir jou 'n ander vraag oor jou geloof vra. Glo jy in die liefde van God, soos geopenbaar is in Jesus Christus? Glo jy in die liefde? Glo jy dat hierdie liefde die wêreld moet en gaan verander? Glo jy dit? Of het jy eintlik ander klompie goeders waarin jy glo? Dit is belangrik dat ons vir vandag moet seker maak wat ons hier oor glo. Kan jy met dieselfde oortuiging sê, ek glo in die liefde, soos wat jy sê, ek glo in God? Sê jy dit met dieselfde oortuiging? Hoor hier, broer en suster,
as jy nie glo in die liefde nie, dan glo jy eintlik nie aan God nie. En glo jy ook nie in Jesus nie. Want die Bybel sê, ja, Karen, sit om bietjie vir ons daar op 1 Johannes 4 vers 8. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie. Want God is liefde. As jy nie glo in die liefde nie, jy geen kennis van God nie, moet jy nie allerlei godsdienstige praatjies maak nie. Want die Bybel sê, God is liefde. Die liefde en God is een en dieselfde saak. Jesus se koms na hierdie wêreld, is die doel waarvoor hy gekom het, die motivering waarvoor hy gekom het, is die liefde van God, wat hom na hierdie wêreld toegestuur het, sê 1 Johannes 3 vers 16 vir ons, so baie duidelik. Die probleem is, wat is hierdie liefde, wat die Bybel van praat? Is dit hierdie soort van liefde, wat ek en jy ken, as ons sê, ons het ons meisie, of ons vrou lief, of ons het liefde in ons familie? Wat is hierdie liefde? Paulus het alreeds 'n behoefte daaraan gevoel, toe hy in 1 Korintiërs 13 kom sê het, dat die liefde, probeer hy klomp woorde bring, om 'n bietjie wyeer konteks te bring, oor wat die liefde is, sê hy, die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, die liefde praat nie groot nie, die liefde is nie opgeblase nie, die liefde, sê hy, hou nie boek van die kwaad nie. Ek wonder om vir jou te vraag, glo jy aan geduld, aan vriendelikheid? Glo jy aan vergifnis? Dis wat Paulus sê, dis wat liefde is. Glo jy daaraan, broers en susters, of dink jy dit is vir ander mense gemaak, vir ander mense om na te luister? Wat is hierdie liefde wat die woord van God van praat? Die Heere Jesus help vir ons om dit nog in 'n groter konteks te kom verstaan, wanneer hy sê die hele wet en die profete, dit is die bekende Bybel van sy tyd, alles wat God vir hulle gesê het en hoe dat hy vir hulle gereël het in hulle lewe en wat hy van hulle verwag, alles, sal ons nou sê, as ek nou die Oud Testament net gou vinnig kon oophaal, sê die Heere Jesus, alles kom neer op die liefde. Liefde teenoor God en 'n liefde teenoor jou naaste. Alles wat God vir ons geleer het. So broers en susters, so nodig dat ons hoor dat geloof in God en geloof in die liefde wat God ons kom leer, nie die liefde soos wat ons dink dit is nie, maar die liefde soos wat God ons kom leer in Jesus Christus, is presies een en dieselfde saak. Die beste antwoord, natuurlik, kry ons by die Heere Jesus self. Hy is gestuur deur God, omdat God die wêreld lief het, stuur hy sy seun, en hy kom lewe hierdie liefde van God vir ons uit. In hierdie gedeelte wat ons nou gaan saamlees, lees ons dat Jesus sê, hy het dit gedoen, julle sal dit nou weer 'n bietjie mooi volg in die Bybel, hy het dit gedoen en dis 'n voorbeeld vir ons. En hy sê, gelukkig is julle as julle dit weet, as julle die kennis daarvan het en as julle dit nou ook doen. Dit wat ons sien dat die Heere Jesus kom doen het, gelukkig is ons as ons dit weet, kennis daarvan opdoen en as dit oorgaan ook in dade in ons lewe. En Johannes vertel vir ons oor Jesus wat lief het en daai liefde kom doen het. Nou die gedeelte wat ons saam lees is in Johannes 13
Die gedeelte gaan oor die voetewassing. En dit is belangrijk, sommer terwijl ons gaan beginne lees, om die verband te kom sien tussen hier die voetewas en op die ou einde die was met die bloed van die Heere Jesus Christus. Belangrijk dat ons die verband, want eindelijk was die Heere nie met water nie. Daar was hy, maar as 'n voorbeeld om te wys na 'n groot was, die was van ons sonde deur die bloed van ons Heere Jesus Christus. Luister na die verband van die voete was en die heenwys na Jesus se sterwe aan die kruis. Johannes 13. Voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader oor te gaan. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is liefgehad. Hy het hulle tot die uiterste toe liefgehad. Jesus en sy disciples was aan tafel. Die duivel het toe al klaar vir Judas, seun van Simon Iskariot, op die gedagte gebring om Jesus te verraai. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God kom en na God teruggaan. Hy het van die tafel af opgestaan, sy boekleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vastgemaak. Daarna het hy water in 'n waskottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dit dan af te droog met die handdoek wat hy omgehaad het. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom, Here, gaan u my voete was? En Jesus antwoord hom, wat ek doen begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. Maar Petrus sê vir hom, U sal in alle ewigheid nooit my voete was nie. Daarop sê Jesus vir hom, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Simon Petrus sê toe vir hom, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig. En Jesus sê vir hom, hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon, hy hoef later niks meer as sy voete te was nie, en julle is nou skoon, maar nie almal nie. Jesus het geweet wie hom sou verraai. Daarom het hy gesê, julle is nie almal skoon nie. Toe hy hulle voete klaar gewas en sy boekleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my, julle leermeester en Here, en julle is reg, want ek is dit. As ek, wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel. En soos wat ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle. 'N slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie. En 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet dit nou. Gelukkig is julle as julle dit ook doen. Die 34ste vers, Karen het ek nou nie daar op my blaadjie vir jou geplaas nie, as jy hom vir ons daar ook kan opsit. Ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. In die 5 vers 35, as julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. Het is belangrik om te hoor hoe dat die Here Jesus vir ons hierso sê, soos wat ek julle lief gehad het, so moet julle ook mekaar lief hê. Karen, ek wonder of jy vir ons daai Johannes 13, die derde vers, ook net weer 'n keer daar op die skerm sal plaas. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het
en na God teruggaan. Dankie, Karen. Hierdie vers sê vir ons oor Jesus se oortuiging oor wie hy is en wat sy roeping hier op aarde is. Hy kom van die Vader, dis sy identiteit. Hy kom van die Vader en hy gaan weer terug na die Vader toe. Hy twyfel nie oor wie hy is nie, dis sy identiteit. Van die Vader, uit die hart van die Vader en sy bestemming is op die ou einde ook weer terug na die Vader toe. Hy weet hoekom het hy gekom, hy weet precies hoekom is hy hier. En die tweede ding wat ek in sy, oor sy identiteit sien, is dat hy sê, hy is hier op gesag van God. Hy sê die Vader het alles in sy hande gegee. Wanneer hy kom uit die hart, liefdeshart van God, om hierdie liefde op aarde teenoor mense te kom uitlewe, dan kom doen hy dit op gesag van God. God het alle gesag, mag aan hom oorgegee. Wat hy kom doen hy op gesag van God. Jesus het kom in hierdie gedeelte sê hy vir ons 'n voorbeeld kom stel van hoe lyk liefdesdade. En ek wil graag hê dat ons 'n bietjie gaan kyk in hierdie gedeelte, gaan maar 'n paar opmerkings net daaroor maak oor, want dit is so duidelik in hierdie gedeelte oor wat, hoe lyk daai liefde van die Here Jesus en wat is die implikasie vir ons lewe. Jesus kom doen liefde, liefdesdade. Dis baie belangrik dat ons sal hoor dat hy sê, dat hy nie sê as julle ook voel soos wat ek voel nie, want hy weet ons voel nie soos hy voel nie. En daarom doen ons ook nie soos wat hy doen nie. Hy kom wys vir ons 'n voorbeeld oor wat ons moet doen. Die liefde wat God van ons vra, is dade, broers en susters. Dit lyk vir my al, dit werk by God andersom as by ons. God het in sy hart iets vir ons gevoel, en dat het oorgegaan in dade. En nou roep die Here Jesus vir ons op, om te kom doen, dit wat hy gedoen het, sy voorbeeld na te volg, hierdie liefde te doen. En die wonderlike ding is, die voel, kom later, dit kom saam met hierdie dade. Maar eers moet ons leer om soos wat Jesus gedoen het, om dit te doen. Jesus doen liefde, Karen kan hulle vir ons daar een vir een opsit, te midde van teleerstellings. Hy weet klaar, Judas gaan hom verraai. Hy weet klaar, Petrus gaan hom verloon. En hy is deel van hierdie 12 mense, wat hy as het ware in die skool van die lewe geskool het. Hy moes so teleergesteld gewees het in hierdie twee manne, en heel waarskynlik weet hy sommer klaar, al die ander disippels gaan nog weghardloop ook, wanneer die krisis oomblik daar kom. Maar hy betoon sy liefde in dade, te midde van teleerstellings. Ons is mos anders. Die oomblik as ons, as mense nie ons goeie dade aanvaar nie, dan raak ons moeg vir hulle en ons draai van hulle af weg en sê, dis het mors van tyd. Luister mooi, dis nie wat die Here Jesus doen nie. Om te dink dat almal gaan hande klap wanneer ek 'n goeie daad lewer en wanneer ek liefde teenoor hulle uitlewe. Broers en susters, is nie waar nie. Die werklikheid van die lewe is nie waar nie. Die Here Jesus ken dit en ons ken dit. En as ons wil leer by die Here Jesus, dan leer ons om liefde te lewe, te doen, te midde van teleerstellings.
En die tweede een hang natuurlijk hierby saam. Hierdie liefde van die Here volhard. Dis volhardende liefde. Dis nie so eenmaal iets in iemand se rigting strooi en dan is dit klaar nie. Dis nie so Jesus ons geleer het nie. Om te volhard. Ook daar waar jy teleurgesteld is. Om 5 maal en 10 maal en 5 jaar en 10 jaar en 20 jaar broers en susters te volhard. Ek weet daarvan in my lewe. Om mense wat kliphard is, maar net met 'n paar mooie woorde met hulle te praat en dan draai hulle om. Is nie waar nie. Is gelukkig is daar sulke mense en sulke getuienisse. Maar baie kere vra dit volharding. Op volharding. Die derde ding wat ek oor Jesus se liefdesdade sien, is dat het kom dien. Hy leef daar die liefde uit aan die voete van mense. Nie van bo af nie. Hy kom van bo af. Maar hy daal nie net tot op hulle vlak, hy doen al daal tot op by hulle voete. Die Here Jesus se liefde is dienende liefde. As die liefde wat jy gee, liefde is wat mense dink jy gaan mense beheer. Broers en susters, as jy nie besig met Jesus se liefde nie. Jesus se liefde is bereid om af te buk en te buig en regtig waar te dien. Om soos Jesus dit te kom doen. Die vierde is, Jesus se liefde gee homself. Hy gee hulle hier, hy word hulle slaaf, letterlik, hy is soos 'n slaaf, daar aan hulle voete. En op die ou einde, kom hy en hy gee homself aan die kruis, op Golgotha. Dis hoe Jesus se liefde lyk, hy gee homself. Ons almal ken dit. Het is makkelijk om iets vir iemand te gee. Maar ons sukkel om self betrokke te raak by mense. Ons sukkel, ons wil nie regtig betrokke raak, en daarom sê ons nie wat man, mense is maar gevaarlik. Jesus gee homself letterlik tot die laaste druppel bloed op die ou einde. Is jy bereid, dis hoe Jesus se liefde lyk, is jy bereid om jouself te gee? Ag broers en susters, ons almal is bereid om iets te gee. Ons almal is bereid om R5 of R10 of wat ook al iets te gee, solank ek net nie self daarby betrokke hoef te wees nie. En dit lyk vir my om regtig liefde uit te lewe is om self betrokke te raak by iemand. So leer die Here Jesus vir ons. Die Here Jesus gee sy liefde in die vyfde plek is met verwagting. Hy verwag iets. Hy glo dan hy's op gesag van God hier. Hy doen hierdie liefde op die gesag van God. Hy het verwagting. Daarom sê hy, dit wat ek julle leer, dit wat ek vir julle doen, dit moet julle ook gaan doen. Hy het verwagtinge daaraan. As ek en jy gee, broers, liefde gee, voel ons partymal dit mors, dis sommer maar net 'n gemors van tyd, is nie waar nie. Dis is wanneer ons God se liefde teenoor mekaar kom uitlewe en teenoor mense kan uitlewe, kan ons verwagtinge hê. En hoe dit lyk en wanneer dit draai, is dit nie in ons hande nie. Ons doen dit soos Jesus en ons doen dit in die hande, gee dit uiteindelik in die hande van die lewende God. In die sesde plek, Jesus se liefde is onvoorwaardelike liefde. Nie voorwaardes, as jy so maak, sal ek so maak, daai tipe soort van ding nie, onvoorwaardelik. Ek het aanvanklik gedink, die tema van my preek moet wees,
het Jesus Judas se voete gewas. Het jy al 'n bietjie daaroor gedink? Hy weet wat Judas gaan doen. Het Jesus Judas se voete gewas. Nou dit staan nie hier nie. Maar verseker dat hy Judas se voete en Petrus se voete, ja, Petrus se weet ons nou, maar Judas se voete ook gewas, want ons lees in die gedeelte hierna, eers daarna, toe hy die brood vir Judas gegee, die duivel in hom gevaar is hy weg. Hy was sy disipels se voete, was ook Judas se voete. Onvoorwaardelik. Ons het baie keer so voorwaardes aan ons liefde wat ons teenoor mekaar uitlewe. Die Here het dit nie vir ons kom leer nie. Hy het vir my of ons gesê, kom en gee onvoorwaardelik dit wat God vir jou gegee het. Onvoorwaardelik. Broers en susters, wanneer sal jy doen soos Jesus gedoen het? Wanneer sal jy dit doen? Want die waarheid is, dat is mense wat vir 10, 20, 60, 70 jaar bely dat hulle in God glo, dat hulle in Jesus glo, in die Heilige Gees glo, wat nie daarby kom om die liefde uit te lewe soos wat Jesus ons geleer het nie. Vir Karen gevra om so vir ons dit bietjie ook op die skerm weer te plaas. As ek in hierdie context mooi na luister, sal jy dit eers doen, wanneer jy God toelaat, wanneer jy God toelaat, om jou te was van jou liefdeloosheid. Ons moet dit bely, van nature, broers en susters, het ons nie lief nie. Klaar, van nature het ons nie. Daarom sê die Here Jesus, soos hy ons lief gehad het, moet ons mekaar lief hê. Ons moet by hom kom leer. Van nature is mense selfsugtig. Van nature wil ons nie hierdie liefde doen nie. Daarom het God dit vanuit die hemel kom doen, in Jesus Christus. Het hy vanuit die hemel dit vir ons kom wys. Wanneer Petrus sê, jy gaan in alle ewigheid nooit my voete was nie, dan sê die Here Jesus vir hom, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Ons sal eers regtig liefde kan uitlewe, wanneer ons ons liefdeloosheid erken. En wanneer ons God in Christus Jesus toelaat, om ons te was van ons liefdeloosheid. Die tweede ding wat ek raak sien, wat ons by die Here Jesus moet leer, is ons moet sekerheid kry oor ons identiteit. Jesus sê, hy kom, hy weet waarvan hy kom, van die Vader af, en hy weet waarheen hy terug is op pad. Is dit nie ook ons identiteit nie? Ook ons identiteit om te weet, ons is kinders van God. Ons is weergebore deur die kosbare bloed van ons Here Jesus Christus, deur God se kinders geword. Kinders van God, wat hier op aarde is, in hierdie tyd lewe, en kinders wie se bestemming ook weer by ons hemelse Vader is, soos wat ons oudste broer Jesus Christus dit is. Ons sekerheid van ons identiteit. Ons moet seker wees in die derde plek van ons, van die gesag van God. Wanneer ons praat oor om soos Jesus te lewe, om soos Jesus lief te hê, doen ons dit op gesag van God. Dis wat Jesus sê, alle mag is aan my oorgegee. Hy weet, hy is hier om hierdie liefde te kom uitlewe op gesag van God. Wanneer jy dan gaan lief hê soos Jesus lief het, dan doen jy dit op gesag van God. Het is belangrik dat ons dit sal onthou, want dit laat jou totaal en al anderster na liefde kyk.
Hier het al iemand in die kerk gesit wat vir my gesê het, na die tyd gesê het, hy so moeg om te hoor van liefde. So moeg, hy wil het nie weer een keer hoor nie. Broers en sisters, as jy moeg word daarvan, word jy moeg vir God. Want dis waar wie hy is, en dis wat hy oor en oor deur die eeuwe kom herhaal, en dis wat hy vandag opnuut ook weer hier vir ons kom sê. Ja, ek het ook al op 'n ander plek belewe, ek het nie geglimlag daai dag nie, toe ek praat oor die liefde van God uitlewe, teenoor mense, wat het nie ontvang nie, en wat nie opgewonde is daar oor nie, hoe dat twee manne so in hierdie klein groep, hulle gaat uitgeniet soos hulle lag, en hulle kop skud, hulle sal dit nooit in der ewigheid doen nie. Gesag van God, dit moet ons weet, dis waarvoor ons hier is. Ons moet seker wees, in die volgende, oor die krag van liefde. Ons dink, 'n atoombom het baie krag. Dis die een krag wat ons nou het, wat ons dink, wat aardskuddende gevolge het, en dis waar. Maar broers en sisters, dis niks in vergelyking met die krag van God nie. En die krag van God ken hy toe aan die liefde. Aan die liefde, daarom stuur hy Jesus. En daarom stuur hy vir ons. Glo jy in die krag van liefde? Ek het een keer een boek gelees van Adams wat sê, as ons so mekaar die eenhoud vir my dit gedoen, dan doen ek het weer aan hom terug. Hy sê, dit laat hom dink, aan toe ons op skool was, hoe ons mekaar met pieshoeterkies geskiet. In plaas daarvan, dat ons terug doen aan mekaar, wat ander ou aan my gedoen het, in plaas daarvan om het regtig met krag te hanteer, die krag van God, en die liefde van ons Here Jesus Christus. Die laaste ding, seker hier is iets nog meer wat mense hier oor kan dink, broers en sisters, moet jy seker wees, dat die grootste van alles, is die liefde. 1 Korintiërs 13, sluit af met nou bly geloof en hoop en liefde. Die grootste hiervan is die liefde. Wat droom jy om jou lewe te maak? Ons allemaal droom om iets te maak wat 'n merk maak. Iets groots te doen sal vir ons so spesiaal en so lekker wees om te ervaar. Die Bybel sê, na alles is die grootste van alles, is die liefde. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Dankie Here vir u woord. Dankie vir u liefde. En dat u vir ons kom wys van watter liefde u praat. Liefde soos die Here Jesus Christus. Dankie dat u self kom preek het. Dat u in Jesus u woord gebring het. En Here, ons wil by u kom leer. Ons hoor dat u sê, vir die wat beweer dat hulle in u is, behoort ook so te lewe soos wat Jesus gelewe het. En ons hoor, Here Jesus, dat u vir ons 'n voorbeeld kom stel het, en dat u nou ook vir ons uitstuur. Dankie vir ons identiteit. En dankie dat ons ook in hierdie wêreld nie maar net as prooi van hierdie wêreld kan uitgaan nie, maar op gesag van God, met die gesag van die lewende God, te gaan lief hê, en te gaan goed doen, soos ons Here Jesus Christus. Seën vir ons, seën die gemeente, seën u kerk, ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Ek dink ons is allemaal so teleergesteld oor wat met die rugby gister gebeur het, dat ek graag vir julle 'n wending wil vertel, oor hoe belangrik geloof is.
sedert die ou Griekse atlete teen mekaar beginne kompeteer het, was daar een droom gewees, wat bo almal gestaan het, en dit was, hulle wil die myl onder 4 minute hardloop. En dit het oor hoe lang tye het mense dit gedoen, tot gedroom daaroor, tot iemand naderhand gesê, dis onmoontlik. Een mense beenstruktuur is te swak, jou longkapasiteit is nie goed genoeg nie, en saam met die windweerstand gaan dit nooit gebeur nie. In 1954 sê my bron, hardloop Roger Bannister vir die eerste maal die myl onder 4 minute. Voor hom kon niemand dit ooit doen nie. 1954 doen hy, kry hy dit reg. Wat is die gevolg daarvan van mense wat sien, maar dis moontlik dat iemand dit kan doen? Die volgende jaar, 1955, hardloop 37 atlete die myl onder 4 minute. 1956, die jaar daarop, hardloop 300 atlete die myl onder 4 minute. Wat het gebeur? Natuurlijk het afrigting en goed het verander, maar ergens het iemand, mense beginne sien, maar dis nonsens om te sê, ons kan dit nie doen nie, dis moontlik. En een klomp ou, en net 2 jaar later, honderde ouens, kry dit reg om dit so te hardloop. Wat beteken dit vir ons vandag? As ons glo in die liefde, broers en susters, verander alles. Solank ons hier in ons kop het, dit gaan nie werk nie, gaan ons maar net so wees soos mense wat oor die eeuwig glo, jy kan nie die myl onder 4 minute hardloop nie. Maar as jy begin glo in die liefde, sal verander alles. En ek dink so aan die Heer Jesus het met hierdie 12 gewerk. En vir hierdie 12 beginne oortuig, wat is die implikasie van sy liefde? En op die ou einde, met daar saam met die 12, dat die wêreldgeskiedenis verander. Miskien verlang jou gesin, jou gemeenskap, jou groep, verlang ook so na iemand wat sal deurbreek, wat regtig sal glo in die liefde, sodat alles rondom jou sal verander. Ons sluit af, 5:2:6, ons sing om die derde keer saam, waar daar liefde is en deernis, daar is God die Heer. 2 maal. Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus. Die liefde van God onze Vader. Die gemeenskap van die Heilige Gees. Wees en bly met elke een van julle.